Die alombekende soos 'n wildsbok. Een van my gunsteling liedjies en seker u ook. Kom ons beleef hierdie liedjie in ons harte en ons sing dit hartlik saam lied 163. Geliefdes, welkom by ons Vadersdag geleentheid wat ons daar is om aan ons vaders te praat, vir hulle te kan dankie sê vir dit wat hulle vir ons doen en beteken, en dat ons ook vir die Here kan dankie sê vir ons vaders. Kom ons word stil. Hemelse Vader, as voor u stil word in hierdie oggend, kan ons net dankie sê, o Vader, dat u ons Vader is, dat die deur Jesus Christus wat mens geword het, ons vader geword het, en die liefde aan ons bewys het, deur ons vry te koop van ons sondes, sodat ons aan u koninkryk mag behoort. Dankie dat ons kan bid en vra dat u vir ons nou, o Heilige Gees, waar ons die woord oopmaak, dit vir ons sal oopbreek, dit verstaanbaar sal maak, en vir ons sal help om dit te kan uitlewe. Ek vra dit in Jesus Christus se naam. Amen. Geliefdes, kom ons lees uit die woord van die Here en ons doen dit vanoggend aan die hand van Matteus 18 vanaf vers 1. In daardie tyd het die disippels by Jesus gekom met die vraag: wie is die belangrikste in die koninkryk van die hemel? Hy het 'n kindjie nader geroep en hom tussen hulle laat staan en gesê: dit verseker ek julle, as julle nie verander en soos kindertjies word nie, sal julle beslis nie in die koninkryk van die hemel kom nie. Wie homself gering ag soos hierdie kindjie, hy is die belangrikste in die koninkryk van die hemel, en wie so 'n kindjie in my naam ontvang, ontvang my. Elkeen wat een van hierdie kleintjies wat in my glo, van my afvallig maak, vir hom is dit beter as hy met 'n groot meelsteen aan sy nek in die diep see verdrink. Mag die Here sy woord aan jou en in my hart seën in hierdie oggend. Geliefdes vaders, vaders wat die wonderlikste geskenk van God aan ons as mensdom is, vaders wat soveel liefde het, wat soveel omgee het, en wat betrokke is by hulle kinders, om daar 'n groot invloed in hulle lewe te kan hê.
In die gedeelte wat ons gelees het, sien ons Jesus' disciples wat graag wil weet wie is die belangrijkste in die koninkryk van die hemel. En hulle het gedink, Jesus gaan sê, dit is julle. En wat doen Jesus? Hy stap daar na een kant toe en hy genade kind en hy kom sit die kind hier tussen hulle. En dan sê hy vir hulle die volgende, as julle nie verander en soos hier die kindjie word nie, sal julle nie in die koninkryk van God kom nie. En wat beteken dit? U weet self, u wat die kinders groot maak en groot gemaak het, 'n kind glo alles wat sy pa en sy ma vir hom sê, hou alles daaraan vas, glo so makkelijk dit wat gesê word. En dis dieselfde ook oor Jesus se sê, oor die kinders en wanneer ek en jy met ons kinders bezig is, van kleins af. Maar dan ook die waarskuwing, dat as ons een van hierdie kleintjies laat struikel, daar beter dan dit beter vir jou en vir my is, om 'n meelsteen om die nek te kry, en in die see te verdrink. Want hoe verskriklik is dit as 'n mens dan ook nie, hier die kind wat jy van God ontvang, vir God groot maak nie, om van God leer nie, en om op die regte lewenspad te begelei nie. En vaders, wat 'n wonderlike voorreg het ons, om vir ons kinders te kan leer in die lewe, 'n mentor te kan wees in ons moderne tegnologiese naam, te begelei. Om in die eerste plek daar betrokke te wees by jou kind van kleins af, te leer van God, te leer wie God is, wie Jesus Christus is, wie die Heilige Gees is, en dat God ook hulle Vader wil wees, omdat hy die Vader van Jesus Christus is. Die kinders leer by jou en my die sin van die lewe rondom waardes, rondom norme, van wat reg en wat verkeerd is, en wat van hulle kan verwag word in hierdie lewe. En ek en jy as Vader die wonderlike voorreg om daar die kind wat ons van God ontvang het, voor te berei vir die lewe. 'N Pa is iemand wat ook sy kind moet leer, om te kan sê, ek is jammer, want as die kind dit by die pa hoor, dan leer hy dit aan, dat dit 'n manier is van lewe, om as ek gefouteer het, te kan jammer sê, en dan ook die kind te leer, as daar jammer gesê is, word die jammer aanvaar. 'N Volgende wonderlike voorreg wat ons as vaders het, is om vir ons kinders te kan leer, wat integriteit is, wat die waarheid moet uit jou lewe uitkom, moet jy kan lewe elke dag, en dit moet jou as pa se voorbeeld vir daardie kind wees. Kan nie vir die kind sê, ek kom 3 uur en dan kom ek 7 uur daar aan nie, want dan glo hy my nie, en skok ek sy vertroue, en leer hy dan die negatiewe gedrag aan. En wat so belangrik is vir vaders om vir hulle kinders te leer, is om verantwoordelikheid te kan vat. En ons begin baie keer as ons klein is met die kindertjies om te sê, stoute stoel, stoute dit, nee. Dit is nie die stoel wat die fout is nie. Jy het jou gestamp teen die stoel en daarom het jy seer. En dat hy of sy kan leer om verantwoordelikheid te vat vir die lewe. En dan is dit die vreugde om ook vir daardie kinders daardie vastigheid in die lewe te kan gee, deur vir hulle 'n stabiliteit te kan skep, deur wie ek as pa is, met die voorsiening, met dit wat ek vir hulle gee, met dit wat ek vir hulle ook dan die waarborg gee, in die rustigheid waarmee ek hulle hanteer, 'n omgewing waarin hulle kan leef en kan opgroei. Dan ook in die wonderlike voorreg wat ons het, om vir daardie kinders te kan leer, deur ons voorbeeld, hoe om mense te hanteer, om respek te hê vir hulle wat in gesagsposisies is, en dit vir ons kinders aan te leer,
Te leer dat mensen belangrijk is en dat een mens naar andere mensen moet omzien, vir hulle moet lief wees en dan ook in die besonder vir hulle dan ook weer die lewe te kan voorsien wanneer ek kan. Dit is die wonderlikste waardes wat ons kinders by ons vaders kan leer. En ek weet ons maas is hierby ingesluit, die moeders van hierdie huisgesin. Hulle het ook die wonderlike voorreg om daaraan deel te doen, om vir pa te kan ondersteun, om vir pa te kan bystaan, vir pa te kan bemoedig, vir pa te kan versterk. En paas, jy doen die grootste wonder vir jou kinders, deur vir hulle ma lief te wees. Want daardeur leer die kind respek vir 'n vrou, respek om dan ook respek te kan betoon. En dis die vreugde. Ek het al hoeveel keer gesien hoe die pa die ma behandel, so behandel die kinders ook die pa en die ma. Geliefde vaders, gebruik die geleentheid wat God vir julle het. En liewe oupas, julle wat ook 'n vader was en 'n oupa vir die kinders is, dankie dat julle daar is en dat julle ook die regte lewenswyse, die regte norme en waardes kan leer. En dat God die belangrikste is. En dat ons dan ook op daardie wyse, omdat ons dit uitleef, op ons kinders afdruk. Papas, vaders, oupas, mag julle hulle wonderlike Vadersdag beleef, waar julle deur julle gesinne bederf word. Amen. Hemelse Vader, dankie dat ons in hierdie oggend vir U kan dankie sê vir ons vaders. Hulle wat U gegee het om ons kinders te kan begelei, om ons kinders te kan leer, om 'n voorbeeld vir ons kinders te kan wees, om 'n wonderlike rolmodel vir ons kinders te kan wees. En o Vader, dankie dat U ons vaders daarvoor toerus, dat U vir hulle genadig is, dat U vir hulle begelei, dat U vir hulle seën. En dit is wat ons dan wil bid vir ons gemeente se vaders en vir elkeen wat ook 'n vader en vir oupa is, dat U vir hulle sal seën met die keur van U seëninge, dat U vir hulle genadig sal wees, dat U vir hulle wysheid sal gee in hierdie moeilike dae wat ons kinders moet grootmaak, wat die wêreld so hard probeer om 'n impak op hulle te hê, die tegnologie, dat ons daar sal wees in rustigheid en U vrede aan hulle te kan oordra, sodat hulle kan groot word in U naam. En dat ons nie vir hulle sal laat struikel nie, dat ons hulle nie van die Here af sal wegtrek nie, dat ons hulle nie sal minag nie, maar dat ons hulle sal lief hê met die liefde van die Here. Vader, dankie dat ons ook in hierdie oggend kan bid vir ons siekes. Dankie dat U met elkeen van hulle is, veral hulle wat terminaal is, wat 'n lang siekbed het, wat 'n moeilike stryd het. Dankie dat U vir hulle moed en krag gee vir elke dag. Dankie ook vir hulle wat hulle versorg, wat hulle bystaan. En dankie dat ons kan weet, U gee hulle die moed en die krag. Seën ook so vir elkeen wat reeds weer gesond was en gesond is na hulle siekbed. Ons eer U daarvoor in Jesus Christus se naam. Wees nou met ons gemeente in hierdie tyd, Vader. Dankie dat hulle gesond kan wees en dat ons ons bes doen om in hierdie grendeltyd ook gesond te kan bly. Ons eer U daarvoor in Jesus Christus se naam. Amen. Geliefdes, ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader
en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle elkeen wees en bly vandag en môre en elke dag totdat hy kom. Amen. Kom ons sing tot die Here by die God by wie ons vrede vind. Dis die eerste en enigste plek waar ons ware vreugde vind en vrede. Ons sing lied 241. Troue Here van my lewe.